Terwyl Roan sy hart volg en sy keuse bekend maak, hou ek die vriende en familie in spanning. Goeienaand almal, familie, vriende. Lekker om julle te sien, te hê. Klomp familiar faces, baie dankie. So net eerstens wil ek begin. Anelia, Kalima Private Game Reserve and Spa, baie dankie vir die 4 weke. Ek dink ons het jou mooi op jou tone gehou. It was great memories. Goeie tye, tye wat nie so goed was nie. As ek nou opsigte praat van Roan. Net bietjie background. Ek het gedink toe ek daar sit die eerste dag en die girls kom maar in, toe sê ek, "Roan, jou lucky bliksem." Maar dit was nie so nie. Dit was 'n massive, massive emotionally roller coaster. Jy sê ek raak so emosioneel. Maar ja, hy het baie geleer en om van 'n om jou broer te sien so emosioneel deur dinge gaan. It's not easy, but ek dink hy het verskriklik baie geleer. Verskriklike goeie connections gehad met meeste van die girls, eintlik al die girls. Daar's obviously 'n top 3 wat uitstaan en hy het obviously sy keuse gemaak vanaand en ek dink van julle sal, ja, my man. Ek voel dit. Ja. So julle, ja, op die einde van die dag stap Ron nou nie weg met iemand nie. Ek is bietjie geskok. Ek is bietjie geskok. So ja, julle, ek welkom vir Roan in die top 3. Ek dink nie dit is wat ons verwag het nie. Ek dink dit is 'n baie moeilike ding vir hom gewees en ek dink ja, ek dink nie dis wat enige van ons verwag het nie. Ek dink dit gaan alles baie, baie, baie mooi uitwerk. Ek dink eerder 'n besluit maak soos dit en mens weet vir 'n feit jy trek nie iemand saam nie en jy mors nie hulle tyd nie en jy mors ook nie jou eie tyd nie. So ek dink dit het baie mooi uitgedraai. Ek het regtig gedink ek gaan vir Charlene kies. Ek ken vir Charlene baie goed. Sy het die mooiste hart. Sy is stunning buite, maar sy is 10 keer mooier aan die binnekant, regtig. Ek wens mense wil eers vir Charlene leer ken voordat hulle die buite sien, om eerlik te wees. En ek dink hy het 'n fout gemaak. Ek het baie respek vir iemand wat kan opstaan en sê, hoorie, daar is regtig nie iemand wat ek gaan kies nie. I would rather not choose anyone. Ja, aan Charlene, Cindy en Bianca. Dankie, julle het my baie gehelp om deur hierdie proses te kom. En dankie dat julle patient was. En ja, ek hoop nie dis die einde van die journey nie.